gathered in His name to worship Him. We have come into this place, gathered in His name to worship Him. We have come into this place, gathered in His name to worship Christ the Lord. Worship Him, Christ the Lord. So forget about yourself, concentrate on Him and worship Him. So forget about yourself, concentrate on Him and worship Him. So forget about yourself, concentrate on Him and worship Christ the Lord. Worship Him, Christ the Lord. Okay, ons wil vanmôre praat. Ek sê vir u, ek was 3/4 deur met 'n ander woord. Wonderlik hoe die Here werk. En hierdie woord was dat Jesus op hierdie kruistog, hy en Simon dra nou hierdie kruis saam, soos wat ons nou laasweek gepraat het. En hier's vrouens wat was skrikkelik heilig agter hom. En hy, ons het laasweek net so daaraan geraak as jy kan onthou. En hulle huil vreeslik oor hom. Die ander wil hom almal dood hê, maar hier's 'n paar vrouens wat huil oor die Here wat nou gekruisig geword hier agter. En nou draai hy om. In daai pyn en lyding wat hy is, draai hy om en nou praat hy met hulle. En hy sê vir hulle, moenie oor my ween nie, maar ween oor julle en julle families en julle kinders. En dan gaan hy verder en sê hy, want in hierdie dae sal hulle sê, berges val op ons en al hierdie goed. Nou moet hierdie hele profetiese woord vir hierdie vrouens wat agter hom is. En hy draai om en hy stap weer verder. Ten minste van al sy pyn en sy lyding, het hy nog meegevoel met hulle wat meegevoel met hom het. Kan jy verstaan? Ja. En ek is so 3/4 deur. Dis 'n wonderlike woord. Sê die Here vir my, nee, ek wil nie jy moet daaroor praat nie. Ek wil jy moet oor, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die heel eerste skrif, of die heel eerste uitroep aan die kruis, was hierdie woorde. Broer en suster, toe ek met dit te mekaar raak, toe die Here my heeltemal in 'n ander rigting. Nou ja, kom ons begin by dit. Ek wil jy by die hoogtes en dieptes bring waar jy nog nooit in die lewe was. Jy glo vir my, jy kan nie glo dat hierdie skrif, hierdie kort skrif, die Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy kan nie glo wat hierdie skrif het. Hoe diep dit is nie. Ek swem nou nog daar, ek het nou nog eers by die ander kant uitgekom, ek sien ook nog die land nie. Dis diep. Ek kan nie eers swem nie, nou nie weet. Dit vat my langer as vir alle ouens. Kom ons lees die skrif. Lukas 23 vers 34. En Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerk. Dis 'n ander preek op sy eie, want as die Here se wil daar wys, die Here gaan vra om my ook te help rondom dit. Dat ons ook daarna kan kyk, hoekom die klere van die Here Jesus. Weet jy, dit is vir my so wonderlik. As ek dink, hulle haal sy klere af, die soldate, wat ons laasweek na gekyk het, hulle trek vir hom hierdie rooi kleed aan, hulle sit 'n doringkroon op sy kop, hulle gee hom 'n riet in sy hand, hulle vat hy self dit, hulle slaan hom op sy kop, dat die dorings nog dieper in sy kop en gaan die bloed loop teen sy gesig af. Hy's 39 houe kats geslaan hier agter. Ons het gekyk laasweek Jesaja sê dat sy ribbebene uitgesteek het, want hier is nie veel vleis hier agter nie.
dat sy ribbebene uitgesteek het, en dat in hierdie toestand, nou is hy nog geslaan, hy is gespoeg in sy gesig deur die soldate, want hulle verag hom, hulle koning van die Jode, hulle is die Romeine, en hulle regeer, en wat se koning, hy is geen koning nie, en so is dit 'n gespottery, en nou stuur hulle hom uit Pilatus se paleis uit, met hierdie kruis op sy rug, en hulle sien, maar hy gaan dit nie maak nie, hy is te swak, en hulle roep 'n ou, vat sommer 'n ou hier uit die gehoor uit, en hulle sleep hom nader, en hulle druk hom hier onder die kruis in, en hy moet nou saam met Jesus hierdie kruis dra, wat ons moes nou laasweek weer gewerk het, Simon van Sirene. Nou dink ek, hulle trek sy klere uit, hulle sit vir hom ander klere aan, hulle trek weer die kleed uit, hulle trek weer vir hom ander klere aan, nou gaan hy kruis toe, en kom ons by hierdie woorde, wat sê, en hulle het sy klere verdeel, en die lot gewerk daaroor. En ek dink, deur al hierdie trauma, en deur al hierdie goed wat hulle gedoen het, hulle trek sy klere uit, maar hulle haal nie die doringkroon van sy kop af nie. Dis weird, nee. Want is deel van die mondering. Maar hulle haal nie die doringkroon van sy kop af nie. So ek gee vir iets om oor te dink. So as ons daarby kom, dan kan jy saam met my lekker swem, want jy het ons nou daaroor gaan dink, en daaroor gaan lees. Maar hoekom het hulle nie die doringkroon afhaal? Wonderlik nie om daaraan te dink. Maar daar is 'n ander diepte daar. So kom ons begin vanmôre. Paulus skryf vir ons uit die tronk uit, in Filippense 1 vers 12, dat wat ek wedervaar het, nou is Paulus in die tronk, ek wil net gou die agtergrond gee, hy is hier in die tronk, hy is vasgeboei, maar hy het een hand los, so hy kan skrywe. Ons sal nou sien hoekom dit alles moes gebeur het. Die suster sê, alles werk ten goeie mee vir hulle wat die Here liefhet, né? Nou gaan ons sien, dat in jou grootste verdrukking, is wanneer die grootste liefde, en die goedheid van God, meewerk vir u en vir my, om ons by die doel van God uit te kry. En baie keer ons verstaan dit nie. Maar kyk hierso, ek lees die skrif hier klaar. Dat wat ek wedervaar het, Paulus, die ondervinding en dit wat hy deurgaan, eerder op bevordering van die evangelie uitgeloop het. Nou, hoe kan 'n man wat in die tronk is, vasgeboei is, en dit bevorder die evangelie? Maar daar's 3 punte. Wat gebeur het? Hier, wat ons nou gaan kyk vanmôre, hoe het die evangelie bevorder? En u sal dit nie glo nie, u het al hoeveel keer die skrif gelees, en hierdie skrif sluit aan by, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ons gaan dit nou by mekaar bring. Maar kom ons kyk na Paulus. Paulus wil ons 'n diep les leer, hier in die tronk, hy is toegesluit, broer en suster, hy is vasgeboei aan 'n wag, want dis hoe dit in daardie tyd was. Kom ons kyk wat gebeur. Paulus het geglo, ek wou die skrif daar aangesit het, Romeine 8 vers 28, nee. Paulus het geglo dat alles ten goeie meewerk vir hulle wat God liefhet, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Dankie Susanet vir jou bevestiging. Ons God is 'n God wat die goeie voortbring uit die slegte, wat die sleg in goed verander. Dit is nou sleg, maar dis wat die Here nodig het, kan ek so sê vanmôre, daai slegte saad vat hy, en hy verander dit in een oomblik, wat hy is 'n wonderwerker, 'n miracle worker, vat hy daai slegte saad, daai slegte omstandighede van jou, en hy draai dit om, en hy bring jou by 'n hoogte uit, wat jy nog gister en eergister nooit eens by was nie. Kyk mooi wat gebeur het. Die vraag is, hoe het Paulus sy gevangenskap vir hom ten goeie meegewerk? Hoe kan in die tronk jou help, dat dit ten goeie meewerk vir jou? Nou sê hy, Paulus was 'n man wat altyd besig was. Dit kan ek vir u sê. As ons lees deur sy briewe en alles, hy was 'n besige ouetjie. Ek wonder of hy nie, mense noem dit mos vandag hiperaktief was nie. Maar hy was 'n besige ouetjie. Hy het die tyd uitgekoop. Elke minuut wat hy gehad het, was hy besig met die evangelie van Christus Jesus. En hier is Paulus in die tronk. Nou, waar hy ook al heen gereis het, was hy besig om die evangelie te verkondig. Dink mooi daaraan vanmôre. Hierdie man het deur sy ondervindinge soveel geestelike rykdom opgedoen, maar niemand het daarvan geweet nie, behalwe hy en ouens wat dit mee gedeel het. So, wat ek vanmôre wil sê, as Paulus nooit 'n brief geskryf het nie, sou ons vandag nie geweet het by al die dieptes en openbaringe van God waar hy uitgekom het. En hier is hy met hierdie reis so besig dat daar nie tyd is om te skryf nie.
En die Here kyk hom so en die Here dink, weet jy wat, ek het soveel rykdom wat daar in jou is, Paulus. Wat gaan van die nageslag word as ek daai rykdom nie ergens kan neerskryf of vir die nageslag kan bewaar nie? Jy moet jouself nie vanmôre onderskat nie, broer en suster. Jy het 'n pad geloop. 'n Pad geloop voor jy die Here ontmoet het en 'n pad geloop vandat jy die Here ontmoet het, want dit wat jy in die ou lewe gedoen het, was eintlik deel van jou opleiding vir jou nuwe lewe waar God jou ingebring het. Ek onthou in Albertinia, ek dink dat onder is rond jare terug het ek 'n winkel daar in Albertinia gehad. Ek was onbekeerd, ek was nie gered nie. Maar wie ek het huisbesoek gedoen, ek het 4 huise 'n aand het ek gaan besoek en met al die mense gaan praat om by my te kom koop by my winkel. Ons het vandag video's daar van daai jare nog, dat hulle soveel op 'n Saterdagmôre was, dat hulle by die winkel uitgestaan het, rye tot in die straat, broer en suster, so het die mense gekom, weet jy wat, net omdat hulle 'n bietjie aandag gekry het en omdat daar tyd met hulle gespandeer is. Ja. Hierdie mense wat hier in Stilbaai is presies dieselfde, daar is geen verskil in mense vandag nie. Mense het liefde nodig en hulle het aandag nodig, hulle het 'n besoek nodig, veral hierdie mense wat hier afgetree is, party van hulle kan op met hulle karre ry en hulle gaan kerk toe, maar daar's baie mense wat by hulle huise sit, wat nêrens heen gaan nie. Daar's mense wat by hulle huise sit, wat nie kerk toe wil gaan nie, want in die kerk het hulle seer gekry oor, dalk oor homoseksualisme wat toegelaat is, en hierdie het stryd oor dit en daai oor dit. Daar is baie mense wat by hulle huise sit. En die Jehovah-getuies, die valse Jehovah-getuies, dan kan ek dit so sê, is baie slim, want hulle gaan op Sondagmôres, dan klop hulle aan almal se deure, want hulle weet die ou wat by die huis is 'n ou wat nie kerk toe gaan nie, en hulle het 'n kans om in die hande te kry. Jy weet, ons moet baie keer leer by die ander ouens ook, en weet wat gaan aan. Ek het altyd vir die ouens in Pretoria gesê, ja, nou ons sit met so vol kerk, soveel mense wat hier is op 'n Sondagmôre, plek sê hulle liewer in die strate gewees het, en die ouens wat julle gewen het as siele in die kerk gesit het vanmôre. Ja. Ek lees van Charles Spurgeon, hy het altyd voor die tyd gesê, asseblief, volgende Sondag, want hy 10.000 mense in sy kerk gehad. Volgende Sondag wil ek hê 5.000 van julle gaan nie hier wees nie, want julle gaan plek maak vir die siele wat julle hierdie week gaan wen vir die Here. Kan jy dit verstaan? Daar was 'n liefde vir siele. Dit is tog die opdrag, die letter of appointment, kan ek dit so sê in ons môre. As ek na Jesus Christus toe kom en ek staan voor hom, en ek neem hom aan as my saligmaker, dan sê hy vir my, gaan en verkondig die evangelie tot aan die eindes van die aarde, en ek sal met jou wees tot aan die einde van die tyd. Dis tog die opdrag. Dis die antwoord, dis die woorde van Jesus. So as ek by die Here Jesus kom, is my opdrag om siele vir die koninkryk te bring. Om hierdie koninkryk uit te brei op hierdie aarde. Hy sê die koninkryk het naby gekom, dis nou binne in julle. So ons het vanmôre wat Jesus aangeneem het, hier binne in my is die koninkryk van God, broer en suster. Of jy dit nou wil glo of jy dit nie wil glo nie, ek sê die Bybel sê so, en as die Bybel so sê, dan sê ek dit is so. Jesus het so gesê. Okay. So, as ek die koninkryk hier binne my het, is dit mos baie sleg van my. As ek nie ander ouens wil help om die koninkryk in hulle te kry. En ek laat hulle maar net so vergaan, en ek weet hulle uiteinde is die ewige vuur, ewige poel van vuur, die hel waarin almal gaan brand. Dan is ek regtig nooit gered. Want Jesus het gaan sterf op die kruis om my te red. Ek het ook nodig om te sterf. Ek het nodig om te sterf van my tyd en al hierdie van self, van ons weet, ons werk elke week daardeur. So, dis belangrik. Nou kyk jy wat doen Paulus. Paulus het probeer om by soveel plekke uit te kom as wat hy kan, om die evangelie te verkondig, aan soveel moontlik as wat hy kon. Dit was sy passie, dit was sy hele lewe. En die Here het hom so gekyk, en die Here laat hom arresteer, en hy laat hom in die tronk gooi. En ek dink by myself, as dit nou ek was, sou ek gesê, die Here, maar hoekom gooi my nou in die tronk? Ek kan nie die evangelie verkondig hier waar, nou is jy miskien met 1 of 2 ouens praat, die maar wie sien nou, hulle gaan luister. Jy haal my daar uit. Ek kon nou vir jy 'n kerk in elke dorp gestig het, en nou sit ek my tyd hier in Boeye en Mors. Dink mos so, dis mos 'n logiese antwoord vanmôre vir u en my. Wat maak ek nou hier? Here, wat kan ek nou hier vir
iets doen. As baie mense wat in die hospitaal ingaan, en kan nie verstaan hoekom hulle nou skielik hierdie operasie of daai operasie moet kry nie. En dan vra hulle ook die vraag, maar Here, wat gaan ek in die hospitaal doen? Ek kan mos nou niks vir hier doen nie. Maar tog hoor jy van baie ouens wat tot bekering gekom het, binne in die hospitaal, deur 'n ander ou wat in die bed gelê het en moet hom gedeel het oor die woord van die Here. Wonderlik hoe God werk, broer en suster. Hy's bo ons verstand vanmôre. Hier's Paulus. En die Here laat hom arresteer en hy word in die tronk gesit. En kyk wat doen die Here. In daai tyd het dit so gewerk. Jy word vasgeboei aan die wag. Maar die tronke was nie soos vandag met elektronika aan, seker goed, daar was die ligte nie, daar was die vensters nie, hulle het seker sluitjies in die mure gehad, dat hulle nog eens glas behoorlik gehad, soos wat ons vandag het nie. So in hierdie donkerte, word hy vasgemaak in 'n wag. Hierdie wag ry elke 8 ure. Dink daaraan. So hy kry 3 wagte op 'n skop van 24 uur. Haal hulle die boeie af, dan boei hulle hom weer aan die volgende wag. Daar is daai arme bewaardersbestuurder 'n vreeslike tyd gegaan het, maar hy is toegesluit saam met die president, kan jy dit verstaan vanmôre? Vir 8 ure, dan gaan hy weer uit en dan word hy vrygelaat as hy buite kan. Maar vir 8 ure is hy net so in die tronk soos dit nou Paulus in die tronk was. En nou skryf die Bybel vir ons gaan dit nou lees, jy kan dit nie glo nie, dat die wag van die paleis van Caesar was die wag wat hom bewaar het, of bewaak het. En hierdie wagte is in hom vasgesluit. Nou kyk wat sê die Bybel vir ons. Terwyl, daar is die skrifgie. Filippense 1:13, daaronder in bladsy 2. Sodat my boeie geopenbaar geword het in Christus onder die hele keiserlike leiwag. Onder die hele keiserlike leiwag. Kyk net die, al die wagte wat Caesar gehad het, en ons sien as ons die flieks kyk oor Caesar en so, as jy is nie 1 of 2 nie. Daar was 'n paar 100 wagte wat Caesar beskerm het. Ja. Maar daar was ander ouens wat nie van Caesar gehou het nie, wat deel van die wagte was. So, nou staan nie. Kyk hoe staan, sodat my boeie openbaar geword het in Christus, onder die hele keiserlike leiwag. En by al die keiser, al die ander, en later skryf hy in Filippus 4:22, al die heiliges, hoor mooi, dis nou hierdie wagte wat wêreldsouens was, noem hy nou heiliges, al die heiliges en veral die wat aan die keiserlike huis behoort, groet julle. Kyk die wonderlike werk wat hy gaan doen het, terwyl hy hier in die tronk aan 'n wag geboei was. Maar kom ons gaan terug met die eerste punt. Die eerste punt is, hy skryf, aan die tyd wat hy vasgemaak is binne in die tronk, saam met die wagte, skryf hy hier. Hy skryf, waar het ek dit vir u neergeskryf? Die boek van Filippense, die wat ons nou uitgelees het. Hy skryf hom uit die tronk uit. Hy skryf die boek van FISIES, die boek van Kolossense. Daai 3 briewe het hy die tronk uit geskryf. Vandag het ons daai kosbare skat, en ons kan vandag met daai briewe, kan ek vanmôre vir jou woord bring, ek kan skrif daar uithaal soos hierdie, en ek kan dan daai skrif lees, maar Paulus was in die tronk, hy was vasgeboei in 'n wag, maar hierdie wag het al daai wag kon doen, ek kon nie weglaat, dis die wonderlikste hoe God werk, sister, hy boei hom vas in daai man met die evangelie verkondig. As God ons kan help hier in Stolper, dat ons met boeie kan rondloop en hulle kan boei aan ons, en sê, jy kan vandag die hele dag saam my loop, en ek kan die hele dag vir jou die evangelie verkondig. Is dit nie wonderlik om dit te besef môre? Prys die Here man, van Paulus. Okay, so ons kry die eerste ding, die goeie ding wat daar uitkom, Paulus skryf ons die briewe. Pragtig, hier het ons die briewe vandag. Die tweede goeie ding wat daar uit gebeur het, is dat hy die evangelie aan al die wagte verkondig. En dan skryf hy vir ons, dat hulle heilig geword het. Heilig, kan jy glo, 'n Romeinse soldaat, wat die slegste van die slegste was in sy tyd. Kyk maar net wat doen hulle met Jesus. Het tot bekering gekom. Yes, dis allemaal wonderlik. Hoorie, dit is allemaal wonderlik. Nou gaan hy verder. Maar daar is nog 'n derde punt. 3 goed wat in die tronk gebeur het terwyl hy daar was, wat die Here hom gebruik het om te doen. Kom ons kyk, waar is die derde? Hulle was geboei in hom, dit het ons daar gedoen.
Maar daar was ook 'n derde seëning. En hierdie seëning was baie gelowiges wat van tevore nie vrymoedigheid gehad het om die evangelie te verkondig nie, het dapper geraak toe hulle van Paulus se gevangenskap hoor en hulle het begin preek. So Paulus se gevangenskap het aan die ander gesê, maar dis nie so erg om die tronk gegooi te word nie. Julle kan in die tronk en julle kerk begin. Want dit het Paulus begin in Caesar se paleis. En daar 'n gemeente ontstaan. In Caesar se paleis, kan jy dit glo? Ons kyk daai fliek so van Caesar en alles wat hy gedoen het en al hierdie vreeslike, maar daar was 'n gemeente, geheiligdes wat uit Paulus het tot bekering gekom het, wat onder sy wagte was. Ek wil of jy bewus was daarvan. Kan jy dit glo vanmôre? Is die Here nie great and amazing nie? Ja. So hy vat die boeye van Paulus en kyk net wat doen hy met daai boeye van Paulus en wat gebeur tot eer van God se koninkryk. En nou kom ons by Jesus. En ons sien Jesus loop hierdie pad en hy word gekruisig en hy word hier op die grond, sit hulle nou die een balk oor die paal wat dan moet ingaan in die gat en kom ek verduidelik dit net gou kort. Daar was 'n gat wat gegrawe was in die rots want dit was Golgotha se heuwel. So dis 'n koppie wat rotse gehad en daar is 'n gat wat daar ingekap is. Dit het nou seker maar lank gevat om dit te doen. So hierdie kruis is nou so gelê met die punt na die gat toe en dan die soldate het die kruis opgetrek so en dan daai punt in die sloot ingegaan en dit moes diep genoeg wees om sy gewig te kan dra, die kruis se gewig te kan dra, om nie om te kan val nie of uit te skeer. Hy moes diep genoeg wees. So nou is hierdie kruis met hierdie ou wat hier bo op die kruis lê, word nou geskuif tot by die gat, die paal, dan hulle toue, dan trek hulle hierdie paal op en dan val hierdie kruis met daai man se gewig tot waar ewe die bodem is waar die kruis nou moet staan. En weet jy wat? Wanneer dit gebeur, dan ruk al die spykers wat in al die ledemate deurgekap is, dan skeer dit al die bene van daai man se liggaam wat vasgemaak is, kry hierdie gewig wat ewe skielik val binne in daai gat aan hierdie kruis en hy kan nie homself keer nie, dan skeer al die joints. Wat is joints in Afrikaans? Ligamente. Skeer al die ligamente. Nou weet jy, dis die Bybel geskrywe. Kan jy dit glo? Jesaja, of is dit die Psalms wat daar geskryf het? Kom ons kyk gou. Ek het dit hierso. Ja, ons prys. Ek dink dis op die volgende bladsy. Toe maar ons gaan nou dit op die volgende bladsy wys. En daai skrif sê dat die Here uitgestort was, sy siel was uitgestort soos water. En dat die volgende dag al sy ligamente geskeur het met die kruisiging. En ons kry hierdie en ons dink, Here, al hierdie goed was in die Bybel, elke dingetjie wat gebeur het, was daar 'n skrif voor. Want 'n mens dink, maar hoe sal sy ligamente nou geskeur het? Hy het maar net regop gekom by die kruis en geval en maar tot die Bybel skryf daarvan vir ons vanmôre. Weet jy, ons Here Jesus het 'n verskriklike lyding deurgegaan. Weet jy, ons kan nie eers naaste by. Mense wil daai Passion of Christ sê, daar's vreeslik baie verleiding en also in 'n ander ouens sê meester weet, dankie, ek gaan nie na dit kyk nie. Ek wil vanmôre vir u sê, daai is nie eens 'n druppel in die emmer wat my en u Here Jesus deurgegaan het. Glo vir my vanmôre, broer en suster, hy het 'n verskriklike lyding deurgegaan. En wat? Hoekom? Waarvoor? Net vir sonde. Niks anders het hom gekruisig nie. Jou en my sonde het hom gekruisig en hom daai laat vaskap aan daai kruis. Van Adam af, al die geslagte en almal wat nog sal kom en nog gebore sal word en wat ook nog sondes het, moet nog alles deur sy bloed vergewe word wanneer hulle Christus aanneem. Want almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van die Allerhoogste God te word. Aan hulle wat in sy naam glo, sê die skrif vir ons. So, ek moet in hom glo, ek moet in daai volmaakte werk van hom glo. Daar's baie ouens daar buite wat nie hulle Bybels lees nie, wat niks weet van hierdie goed nie. Ek en u was van hulle. Ons het groot geword in 'n Christelike huis, miskien en so aan. Maar weet jy, ons het so streng groot geword in ons huis, my ma se huis. Daar was nie toegelaat om boeke gelees te word nie, niks nie. Jy mag nie radio luister nie, jy mag niks nie. Ja, die kerk van daai net waar ons was verskriklik streng. Daar was niks van daai goed toegelaat nie.
En ons het eintlik gevoel as kinders, ons word alles ontneem. Ons mag nie swem nie, ons mag nie aan dit deelneem wat die wêreld aan deelgeneem het. Al hierdie goed tot vandag toe kan ek nie swem nie. Ek weet dis nie verskoning nie, ek kon nadat ek uit die huis het, is kon ek dit gedoen het, maar ek het nie belangstelling gehad, of ek het 'n vrees gehad om dit nie te doen, ek het gedink, nou sal ek verdrink, en nou op hierdie ouderdom wil ek definitief nie verdrink nie, want nou kan ek verdrink in die sonde. Verstaan jy dit? Okay, so, net of hier nou te sê, so hier kom ek ewe skielik in die huis uit. Ek kry 'n woonstel. Ou maat, ek het nie sonde geproef toe ek 'n kind was nie, behalwe die goed wat nou sonde was, klein goedjies en so aan. Maar ek het nie kans gehad om rond te loop nie. My vriende wat vir my hulle by my huis kom kuier. Ek het 'n goeie vriend gehad wat altyd vir my kom kuier in die huis. Dankie Here, daarom geselskap gehad. Maar toe ek in die huis uitkom, broer, toe wil ek alles ondersoek. Want ek het geleer, my ma het vir my gepreek en gesê, nee, want jy neem niks en niks van daai goeders deel nie. Ek het ook nie my hart vir die Here gegee nie. Hulle het gedink hulle kan my heilig groot maak. Dit werk ons nie. Jy moet daar uitkom en sterf en wedergebore word, broer en suster. Daar's geen ander manier om Jesus te ontdek nie. Jy lees vir hom, jy weet nie, jy ken hom nie. Maar om maat sterf en word wedergebore, dan sien jy is in 'n ander riem. Ewe skielik, al hy goed wat toegesluit was vir jou is ewe skielik oopgesluit. Nou ja, sonde het ek gedoen, dit kan ek vir julle sê. Ek dink ek is die een wat die meeste sonde gedoen het. Soos wat Paulus skryf, daar's nie een slegter as hy nie. Geloof in my vanmôre. Maar as ek daai pad nie geloop het nie, sal ek nooit vanmôre hier kon gestaan het en met u kon gepraat het. Ek het gevoel met 'n ou se krag en water en goed het afgesny. Van my krag en my water was afgesny toe ek 'n jong man was. Ek was goddeloos. Ek het nooit my skuld betaal nie. Ek was goddeloos. Ek dank God vanmôre vir sy genade. Hy het my uitgered. Glo my. Daar's my swaard. Sy kom die breek op Smithfield. Ek vat so met die werk se kar, maar 'n splinte nuwe Golf wat hulle vir my gekoop het. Vat ek en ek gaan tou hom van Smithfield af Johannesburg. Sulke goed het ek gedoen. Met die werk se geld, met hulle petrol. Dan ons drade deur die venster na sy kombi toe. Ons het uit die kar uit, deur tot binne in sy kombi, om sy ligte te brand, want sy battery is dood. Nou skep ons in die donker. Nou raak hy in die slaap. Agter my met die kombi. Ek het dus nie die kombi langs my gemis. Hy skrik wakker, maar is te laat. Daai drade maak 'n short. Dit brand 'n stoot dwars deur 'n splinter nuwe Golf se agtersiet. Jy kan nie glo nie. Kan nie verstaan wat ek vanmôre vir julle sê. God het my gered uit al hierdie goedheid, broer en suster. Ek was in 'n put van die hel. Ek het dit nie eens geweet nie. Ek het in die kerk groot geword. Ek het alles geweet as jy ou daar preek, ek geweet waar is die skrif, ek geweet, want jy hoor dit oor en oor, maar is net of jy hoor dit toes. Jy weet nie van die genade werk by die Here vir jou gedoen het nie, jy weet niks. Jy gaan maar net aan met jou lewe. Broers, daar buite is hierdie siele. Hulle is net soos wat ek en jy was voor ons by die lig uitgekom het. Hulle is in die duisternis, hulle dink nie hulle is in die duisternis nie. Jy kom met hom praat en sê, ek het my kerk, sy pa die kerk, hy het nie die kerk, hy was nog nooit eens in die kerk, behalve toe gekapieseer het, al doen nog nooit weer nie. Kan jy dit verstaan vanmôre? Hy is soos wat ek en u was, toe ons jonk was, en droog gemaak het, om daai ou te lei na hierdie fontein van die bloed van die Here Jesus, dat hy daarin kan kom bad. En ewe skielik agterkom, maar wie is hy regtig? Geen, maar ek is daar maar, dankie Here het die lewe vir my gegee. En dan kom ons by vanmôre se skrif. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Hoor mooi wat sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dit het by my 'n vraag gebring. En ek het begin ondersoek en ek dink, Here, maar dit kan nie wees nie. Hulle het geweet wat hulle doen. Hulle het geweet hulle vermoor die seun van God. Daar's nie 'n manier wat hulle daarby kan verbykom nie. En tog bid Jesus van die kruis af. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Dink aan vanmôre. Ek weet nie wat daai gebed het nie daar geëindig nie.
Daai gebed nou nog weer galm deur die hemele en deur die poorte van die hemel aanhoudend. Vader, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. En eeu na eeu gaan U nog steeds daai selfde as ons nou met Christus verenig moet word en ons sou sterf en ons sou nou opgeneem word en daar by hom wees. En dan wil ek vanmôre vir julle sê, hierdie 7 uitroepe van hom in die kruis, dit word nou nog uitgeroep. Dit weer galm nou nog deur die universe, nou nog deur alles, want al die nuwe ouens wat gebore word, is 'n gebed oor hulle. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Totdat hy tot bekering kom. En dan sê hy, nou nie die wetboek van die Here. Nou is daar nie meer verskoning vir jou of vir my nie, want dit is alles hier. Maar voor dit het die engels het vinger gevat en so in die stof geskryf, want ek het hom nooit gelees nie. En elke Afrikaner se huis is daar 'n Bybel. Glo my, of hy nou gelees word of nie gelees word. Maar daar's 'n engel van God. As daai Bybel te lank daar lê, dan skryf hy daar die vonnis van daai een wie se Bybel dit is. Glo dit aan vanmôre. En dan gaan die skrif waar ons laasweek uitgekom het. En jy dit onthou, dat die stof wat op hierdie Bybel is, of op daai Bybel is, gaan eendag opstaan. En die groot en deurligtige dag van God en getuig teen die een wie se Bybel dit was. Dis verskriklik. Broers, ons sal dit ons Bybels lees. Ons ten minste nie met afstof. Dat dan nie plek vir engele om iets te skryf. Jy kan nie dit verstaan vanmôre. Dit staan in die woord van God, broers en susters. Dis 'n lekker pad hier. As ons op reg loop. Maar ek wil iets anders vir julle sê vanmôre. As ek aan hierdie wet dink, dan draai my maag. En dan dink ek vanmôre, Here, as U my nie gered het nie, was ek veroordeel onder die wet. Want die wet was altyd daar. God se wet was altyd daar. En ek en jy het dit geweet. Toe ons in die sonnaarskool was, toe ons daar was, ons het altyd oor die wet van God, ons het die 10 gebooie geleer van ons, moes dit uit ons koppe uitken en opsê. Kan jy dit onthou? Ja. Die wet was altyd daar. Al was ek en u nie bekeerd nie, was daai wet 'n tugmeester om ons by Christus Jesus uit te bring. Nou sê ek vanmôre, sou oor die stopstraat ry. Hy weet hy mag nie oor die stopstraat ry nie. Dan sê ons verkeerd. As hy op die selfoon praat terwyl hy ry, daar's 'n wet. Dan weet hy ons, hy mag nie daai wet oortree nie. Hoe kan die Here dan vanmôre vir hierdie ouens sê wat onder die Bybel gehad het, die Jesaja boekrol gehad het, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dalk het hy gesien, hulle het nog nooit die Jesaja boekrol gelees nie. Maar die Jode het nie 'n verskoning gehad nie. Want die Jode was van kleins af opgebring, hulle moes die gebede opsê, en hulle moes al die goed doen tot hulle 13 jaar oud is, en dan word hulle, jy weet ons waardeur hulle alles moet gaan. Kan jy dit verstaan? So hulle het nie 'n verskoning gehad nie. En tog bid die Here, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Kan jy die diepte sien? Nou mens wonder, Here, maar hulle het die wet geken. Hoe kan jy dit bid? En dan dink mense 'n bietjie verder. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Wat doen hulle dan? Wat God sê, hulle weet nie wat hulle doen. Dan dink ek vanmôre aan jou en my, voor ons tot bekering gekom het ons nie geweet wat ons doen nie. Ons het die sonde gedoen en ons het dit gelyk. Ons het 'n moderator gehad. Hy het gesê, hy het altyd hierdie woorde gesê, ou broer Japie, toe ek in die sonde was, ou broer, toe ek die sonde gedien, met alles in my. Hy sê, maar toe ek by God uitkom, nou dien ek die Here, met alles in my. Ja. Kan nie verstaan, die twee dinge, wat teen mekaar staan hier vanmôre, twee pole. Ons gaan 'n bietjie verder. Daar is die Here, ons is nog bladsy 3, by punt 2, as ons klaar met die tronk, ons sal nou nie verder oor die tronk praat nie, diepte sonde, kom ons lees gou punt 2, net so 'n stukkie, wat jy net kan sien. Net soos wat ons, dit vir ons 'n seën was, dat Paulus in die tronk was, net soos dit vir ons 'n seën dat Christus gekruisig was, en in hierdie woorde, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, uitgeroep het aan die kruis. Daar is geskrywe deur die profeet Jesaja van ouds, hy het ingetree vir die oortreders, hier is dit in vervulling gebring, hy pleit vir die moordenaars, Vader, vergeef hulle,
Hoe gereeld sê mense nie net, ek vergewe jou. Hierin is alles oor self opgesluit. Maar hier kom Jesus en neem die plek in van die wat eintlik moet pleit vir vergifnis en hy pleit, Vader, vergeef hulle. Hulle was besig om Christus te kruisig. Kan jy dit sien? Ons sê maklik as iemand by jou kom, my broer, ek vergeef jou. Nee, maar jy is daar vergewe. Ek het dit al baie gesê. Ou by my kom bely by my en sê, ag broer, moenie eens daaraan dink nie, jy is daar vergewe. Maar God sê, hy dink nooit weer daaraan nie. Hoeveel van ons vanmôre hierdie gebed van die Here Jesus gehoor bid van iemand af wat by ons gekom het en gesê, vergewe my, asseblief. En dan sê ek, my broer, moenie worry nie, jy is daar vergewe. Maar as jy daar wegloop, dan loop ek met hierdie ding vir die res van my lewe my hart. Maar Jesus dink nooit weer daaraan nie. Sien, dis die verskil tussen Jesus en die mens. Hier het Jesus aan die kruis die gebed gebid wat hulle moes gebid het. Hulle moes gebid het, Here, my God, vergewe ons vir dit wat ons gedoen het. En hulle het nie. En Jesus neem hulle plek in voor die Vader. Kyk net die wonderlike God het ons broer en suster. Hierdie moordenaars, hierdie diewe, hierdie slegtes van die slegtes wat hier voor hom staan. Die Romeinse soldate, hulle wat die spykers deur hom gekap het. En wie, ek dink daaraan, terwyl hierdie kruis op die grond lê en die spykers word so deurgekap. En hulle tel hom op en hulle laat hom so in daai gat inval. En daai oomblik wat hy so ruk en alles skeer in hom. En hy het daai verskriklike pyn wat deur hom gaan. Maar wie in daai oomblik, terwyl die bloed nog warm is oor die hamers en oor hulle hande, soos die bloed gespuit het oor hulle inkap in die hamers, en daai oomblik toe die bloed was nog warm, toe roep die Here van die kruis af, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ek dink, as dit Japie was wat aan daai kruis gehang het, wat sou my woorde in daai oomblik gewees het? Miskien soos die ou dief, wat sommer dadelik in 'n vervloeking ingegaan het, en almal het besweer het wat daar rondom is, Jesus besweer het, en alles, dat die ander dief, wat na Jesus gekyk het en geluister het, en hierdie woorde gehoor het, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, en hy kon dit nie glo nie. Hier word hierdie man gekruisig deur hierdie mense, maar hy vra namens hulle om vergifnis. Dit is wat daai dief se lewe gered het vanmôre, broer en suster, kan ek vir julle sê, omdat hy nie kon glo dat 'n man vir sy vyande bid nie. Ja. In daai lyding en alles wat hulle hierdie man ingesit het, en dat hy nog steeds vir hulle bid en sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ek dink hierdie gebed is so, as 'n mens net die woordjie Vader vat vanmôre, dan dink 'n mens, dit laat 'n klokkie lui en dan vat dit my terug na Getsemane toe, en ons was by Getsemane, so rukkie terug, en wat het die Here daar gesê? Die eerste woorde wat hy gesê het is Vader. En die volgende woord is, kan jy die beker nie maar by my verbygaan nie. Maar hy woordjie Vader gebruik. Hier gebruik hy dieselfde woordjie aan die kruis, die eerste woorde van sy gebed, Vader. En dan dink ek vanmôre, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. As hy dit gebed het na die Vader, toe het hy hierdie woorde gesê. Hy het gesê, en Vader, ek bid nou maar oor hierdie kos, dat dit moet meer word, want ek weet nie hoor my altyd. Ek het nie eens nodig om te vra, hardop te vra nie. Verstaan nie? Ek het nie eens nodig om die hardop te vra nie, want U hoor my altyd. Maar terwille van die ongelowiges wat hier rondom my is, gaan ek hardop bid en U vra. Dis Jesus se woorde in die Bybel, in my woord, en nou vanmôre. En die glo, vra die Vader. Hier is in die kruis. Wil jy my sê dat sy gebed van daar af verander het tot daar by die kruis? Dat terwyl hy hier in die kruis gang het en hy bid hierdie gebed, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, en hy sluit die hele wêreld in, die Romeine, almal wat op hierdie wêreld is, want dis die gebed wat hy gebid het vir almal op die wêreld. Dat die Here nie sy gebed geantwoord, dat God nie sy gebed beantwoord het nie. Hy sê dan die Here oor hom altyd. So met ander woorde, die oomblik toe hy bid, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, toe word almal se sondes vergewe wat daar gestaan het voor hom. Dink daaraan vanmôre. Al die mense op die wêreld se sondes is vergewe in een oomblik deur hierdie gebed, broer en suster, en die bloed wat op die aarde gedrup het nog saam met dit geroep. Ons lees dit in Hebreërs 12 vers 4
24 dink ek of 23 staan daar geskrywe en die bloed van Christus het uitgeroep van die aarde af en dit het geroep genade, genade. So saam met hierdie gebed, Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie, roep die bloed ook nog uit die aarde uit op met 'n stem na God toe. Dit dan vanmôre. Na alles wat hulle aan hom gedoen het en nie geglo dat hy God is nie, wat hy nog steeds hierdie gebed. Die heel eerste woorde aan die kruis vanmôre. En dan dink ek vanmôre by myself, as baie mense wat by ons kom, ons is nie eens aan 'n kruis nie, wat iets aan ons gedoen het. En dan kom vra hulle vergifnis by ons. En broer, dis nie almal wat jou vergifnis gee nie. As dit baie wel ons baie hard is, wat jou vir jare sal verwyk en nooit sal vergewe nie. Nooit nie. Dink daaraan vanmôre. En dan dink ek, Here, ons sê Christus is nou binne ons. Hy lewe hier binne ons. As Christus se gesindheid dan in my is, hoe kan ek ooit onvergifnis teenoor iemand rondloop? Want daai selfde gebed wat daar uitroep van die kruis af, is veronderstel om hier van binne af uit te roep. Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen. Iemand wat my sleg maak, iemand wat agter my rug praat, iemand wat ook al aan my doen vanmôre, kan jy dit verstaan? Is daai gebed soos 'n weerklank, 'n ekko, wat aanhou en aanhou en aanhou. Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Het ek en u al vanmôre daai gebed ooit in ons lewe gebid? Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Het enigeen van ons al ooit hierdie eerste woorde van Jesus in die kruis gebid? Want onthou, elke woord wat hy op die kruis gesê het was 'n gebed. So ons gaan nog na al die gebede kyk vorentoe in die pad. Maar hierdie eerste woorde, Vader, begin hy die gebed. Soos wat hy vir ons leer, onsse Vader. Hy leer ons hierdie gebed. Hier is hy besig om net die eerste woord te gebruik. Vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Kom ek sê vir vanmôre, as die kerk by daai woorde kan uitkom vir die wêreld daar buite, dan gaan hierdie wêreld tot bekeer kom. Soos nog nooit van tevore. As ek in die werklikheid hierdie woorde van Christus kan bid, vir die sondaar wat daar buite is, dan gaan hulle tot bekeer kom. Want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ja. En die enigste manier hoe hulle gaan weet wat hulle doen, is as ek en jy hulle in die Here toe gaan lei. Amen. So wie's eintlik die ou wat skuldig is vanmôre? Ons die gelowige. Want my vraag is altyd, is jy vir jouself gered? As jy vir jouself gered is, gaan jy definitief nie met iemand anders te praat. Want jy dink is net jy wil die redding nodig. Maar die hele wêreld het die redding nodig, broer en suster vanmôre. En al wat hulle kan red vanmôre, al maniere hoe hulle die boodskap kan kry, hoe hulle kan hoor hierdie woorde van Christus kan hoor, is deur jou en my. Daar's geen ander manier nie. Jy kan in die Bybel gee, stel nie belang in die Bybel. Hy kyk na jou en ek kyk na my, want dis die Bybel wat hy lees. En dis ook wat hy daarmee sê. Wat? Hy noem homself 'n Christen. Maar kyk wat doen hy? Hy wag net tot die ligte uit is en dan doen hy dit en hy doen dit en hy doen dit. Ja, as dit 'n Christen is, ek wil nie Christen word. Hulle soek enige verskoning om nie 'n gelowige te word nie. Want die ding daaraan vanmôre. Enige verskoning. My mense wat vir my gewerk het, 'n swart mens ou Charles, hy het dit altyd misbruik. Altyd misbruik. Toe ek tot bekering gekom het. Want hy sal altyd vir my sê as ek hom raas of iets sê, vandag sê hulle vir jou, ja, hy's 'n regte rasis. Hoor, dis nou 'n rassistiese aanmerking. Maar my dae was dit nie dit nie. In my dae was dit Melanie. Jy sê jy het jou bekeer, maar hoor hoe praat jy? Vandag is jy rasis. Vandag is die evangelie en hulle verkondig as jy rasis. Amen. Ja. Dit wonderlik hoe daai woordjie nou in alles ingevleg en ingeweef word, broer en suster. Vreeslik. Maar Jesus het op daai kruis gesterf vir almal wat daar voor hom was. Daar was al die kleure van die reënboog was daar in Israel en Jerusalem bymekaar. So skryf dit ons deur die geskiedenisboeke kan ons dit gaan lees. Ons lees dan laasweek van Simon van Cyrene wat bo uit Noord-Afrika uitkom waar die swart mense bly. Ons weet dit vandag, ons almal swart mense wat daar bly. Ons lees dan van hom. So dink 'n bietjie daaraan vanmôre, verstaan jy? Hier het Jesus vir die hele wêreld. Hy het geen onderskeid gemaak nie. En vandag maak hulle vat hulle hierdie woord, dan maak hulle onderskeid met hierdie woord en sê nee, hierdie boek hierdie nie uitdiskrimineer.
Hy diskrimineer glad nie, tot vandag toe nog steeds nie. Hy roep nog steeds dieselfde woorde oor alle volke, alle nasies oor hierdie wêreld, roep hy Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dink daaraan vanmôre, u sit hier vanmôre en ons het 'n advokaat wat intree by die Vader vir jou en vir my. Al kan ek en jy nie vanmôre eers bid nie, maar daar's tye in my lewe wat ek net daar lê voor die Here, wat ek nie woord het om te bid nie. Wat daar iets in my lewe gebeur het wat ek het regtig nie woorde om te bid nie. Regtig nie. Lê net en huil voor die Here, dis al wat ek kan doen. Verder is daar niks wat ek kan doen nie. En dan weet ek, dankie Here vir Jesus Christus, want hy tree nou vir my in. Amen. Hy sê dit self. Hy sê, Petrus, die duiwel begeer om jou te sif soos koring. Dit is dan sif, want dis alles uit sif. Ek wens baie keer, Here, maar nou ja, ek los dit in die Here se hande. Sif alles uit Japie uit. Maar bid vir my. Want die Here het vir Petrus gesê, maar ek het vir jou gebid. Want sonder daai gebed van Jesus vandag, wil ek vir julle sal ek en die as gelowiges nie hierdie pad kan loop nie. Hy's gedurig besig om hierdie eerste woorde, ons kan kyk al die ander woorde wat hy vir ons gebid het agterna, hierdie eerste woorde te bid. Vader, vergeef hom, want hy weet nie wat hy doen nie. Hy weet nie dat as hy aanhou met dit, gaan dit hom by dit bring. Want hy alleen ken die toekoms. Kan jy verstaan? Nou kan 'n mens sê, okay, nou verstaan ek hoekom hy sê, want hy weet nie wat hy doen nie. Hy weet nie wat gaan oor hom kom nie. Ja. Hy weet nie dat dit wat hy mee besig is, as hy nie gaan ophou daarmee nie, gaan dit in sy lewe gebeur, dit gaan in sy lewe gebeur, en dit gaan in sy lewe gebeur, en agterna gaan hy omdraai en sê, hy gaan God verwyd, want God het hierdie goed in sy lewe toegelaat, sy kind is weggeneem, of hierdie ding het gebeur, of daai ding het gebeur, dis moet maar wat mense maak daar buite. Maar in die tussentyd, het die Here gebid, Vader, vergeef hom, want hy weet nie wat hy doen nie. Maar nou hou hy aan en aan en aan en aan en aan, dan kom die Heilige Gees se dissipline aan werk. Want nou, God het sy lewe vir jou en my gegee. Hy is nie van plan om jou en my te verloor nie. Definitief nie. Hy het met sy bloed en met sy lewe betaal. Hy het ons gekoop. Die skrif sê, ons behoort nie meer aan onsself nie. Ons behoort nou aan alles. Lok, stok en barrel, soos die Engels man dit noem. Punt 3 sê vir ons, want eerstens laat die wet nooit 'n pleit soos hierdie toe nie. Kan jy glo? Dat onder die wet is daar nie 'n pleit wat sê, Vader vergeef hulle. Daar's nie 'n pleit wat sê, as ek voor die magistraat staan, sien die magistraat my daar, en ek kan sê, vergeef my want ek het nie geweet wat ek doen nie. Dan word dit nie aanvaar as 'n verskoning nie. Ek kan nie onskuldig bevind word as ek pleit dat ek nie geweet het nie, want die wet is daar, ons almal ken die wet vanmôre. Kan jy dit verstaan vanmôre? So, hier staan ons voor Christus, en Christus se wet is hier. Ons het vanmôre nie 'n verskoning nie. Soos ek en jy vanmôre sondig, dan sondig ons teen hierdie wet van Christus. Kan jy dit verstaan vanmôre? So en ons het nie 'n verskoning nie, want hier is die wet. Ek en jy as 'n gelowige vanmôre, wanneer ons sondig, en hy bid daar van die kruis af, Vader vergeef hom, want hy weet nie wat hy doen nie. Dan moet ek vanmôre saam met hom uitroep in hierdie gebed en sê, nee Here, nee, ek weet wat ek doen. Ek sondig teen my Here Jesus wat sy bloed vir my gestort het. Ek het nie geweet nie, ek weet wat ek doen. Jy dit verstaan vanmôre? Daar's baie keer wat ons saam met die Here kan bid en kan sê, Here, maar ek is skuldig. Ek het geweet. Ja. Nou sê hy, en ons, 'n man is veronderstel om te weet wat die land se wet is. As hy dit breek, is daar geen verskoning nie. Die regter kan dit ook nie. God gee vir ons die wet, en ons is verplig om dit te hou. Om te kyk net wat sê die bladsy aan die kant. En ek kan nie sê, ek het nie geweet nie, nog steeds dit as sonde beskou word. As ons nie geweet het nie, sou dit wees, omdat ons nie wou weet nie. Kan jy dit verstaan? Ek wou nie hierdie wet hou nie. Ek wou nie hierdie wet onderhou nie. Punt 4 sê, jy kan nie sien wanneer dit was wat Jesus gepraat het. Dis toe hy dit in die spykers ingekap is. Ons het dit behandel gaan, net vinnig verby dit gaan. Dis net iets 'n punt of 2 wat ek net graag met u wil bespreek. Ek kan die res by die huis gaan doen. Dit sal belangrik wees dat jy dit doen. Ons gaan daar na punt 7 toe. Of punt 6 net so onderkant. Solank as wat gelowiges lewe, bladsy 5.
Solank as wat gelowiges lewe, moet hulle bid, want alleenlik as hulle bid, lewe hulle. As dit weer lees. Solank as wat gelowiges lewe, moet hulle bid, want alleenlik as hulle bid, lewe hulle. Ok, nou gaan ons verder. Ons geseënde verlosser het aangehou in gebed, maak nie saak wat met hom gebeur het nie, en al het hy hou na hou ook gekom, was hy in so gewoonte van gebed, dat niks om daarvan weg kon kry nie. Dit vat 21 dae, om 'n gewoonte aan te leer. Slegte of 'n goeie gewoonte, dit vat 21 dae. Dit vat presies dubbel die tyd, om van daai gewoonte ontslae te raak. Ek het altyd vir jou gesê, op 'n hoog, as jy 40 duis geslaan het, ou broer, prys God, jy sal weer hoor. 21 dae om 'n gewoonte aan te leer, slegte gewoonte of 'n goeie gewoonte. Nog 21 dae om ontslae te raak van. Maar dan wil ek vir julle verder sê, al het jy na 21 dae ontslae geraak van hom, dis 42 dae. Al het jy ontslae geraak van daai slegte gewoonte, dit beteken nie dat hy ooit weg is van jou af nie. Hy sal 'n versoeking wees vir die res van jou lewe, tot die dag wat jy jou kop neerlê, sal daai ding jou versoek, want dis wat Satan weet, hy het jou eens op 'n tyd aan 'n tou gehad, hy het jou geboei gehad, en hy glo, een of ander tyd, as hy lank genoeg aanhou met versoeking, dan gaan jy terugdraai, en hy gaan jou weer kan toesluit in 'n boei. Dink daaraan vanmôre, broer en suster. Maar as jy breek met 'n slegte gewoonte, hy gaan by jou wees, hy sal in die nag by jou kom, hy sal op tye kom wat jy dit nie verwag nie. Hy sal wag om te sien wanneer jy neergedruk is, en al hierdie goeders, en as hy by daai goed kom, wat jy dink, of wat jy altyd gedink het jou gehelp in daai tyd. En jy dit verstaan vanmôre. Ok, ons was ons almal daar. Nou kyk ons hier na Jesus. Kom ons lees gou dan. Daarna, daardie lang nagte op die berg, wat ons gaan lees in die Bybel, wat ek kon gereeld gaan bid het, lang nagte op die berg, daardie baie dae wat hy in 'n afsondering gespandeer het, al daardie gebede wat opgegaan het na die hemel, al hierdie dinge het binne in hom so gewoonte gevorm, wat so kragtig was, dat die ergste teenslae hom nie weg kon kry daarvan af nie. En tog wil ek vir julle sê, dit was vir hom baie meer as 'n gewoonte. Ons Here was gedoop in die gees van gebed. Hy het daarin gelewe. Dit het in hom gelewe. Dit het deel van sy natuur geword. En sy gebede het sy siel oopgerol in sy gebede. Soos met 'n kleed waardeur hy sy hart kon uitstort tot die Vader. Ag, as die Here ons net kan help as 'n kerk om by dit uit te kan kom, broer en suster. Nou ja, dit is baie onveilig vandag se dae om op die berg te gaan bid in die donker nag soos wat die Here dit gedoen het, maar ons het 'n binnekamer. Daarom het Jesus al vooruit geweet en vir ons gesê, hoorie, gaan jou binnekamer sluit die deur. En dan bid na die Vader wat in die verborgene is, en die Vader wat in die verborgene is, sal jou in die openbaar vergelde. Vergelde? Wanneer ek en u in die binnekamer dan gaan ons begin bid, hierdie gebed van Jesus, Vader, vergeef die wêreld, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ons begin hierdie gebed hier by ons eie huis in Stilbaai. En ons gaan verder na Wes-Kaap streek toe. En ons gaan verder en ons sluit Suid-Afrika, en ons sluit China, en ons sluit Amerika. Ons begin al hierdie ouens insluit in hierdie gebed. Dan kom ons eers by die gebed wat Jesus op die kruis gebid het. Kan jy dit verstaan vanmôre? Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Tja. Dis 'n verskriklike toets waaraan hy homself nou oorgegee het. Hy wat God was, sy seenskap. Sy seenskap het hy bewys deur te sê Vader. Het hy bewys dat hy die seun van God was om te sê Vader. Dink daaraan vanmôre. Ek en u, wanneer ons in die binnekamer gaan en ons begin bid en ons sê onsse Vader wat in die hemel is dit 'n bewys dat ek en u glo, dis geloof in aksie, dat ons 'n seun van die Vader is, 'n dogter van die Vader is. Kan jy dit verstaan vanmôre? So elke keer as ek en u gaan bid en ons sê Vader, dan bid ons in bewys van ons geloof
ons glo, hy is werklik ons Vader. En dat ons siel gered is. Verstaan, dis belangrik om te bid, broer en suster. Getsemane het ons, laat sê 6.10. As ons na Job kyk, hy man het daar weer baie goed gegaan. Jesus se gebed begin waar hy pleit verander. Mag God gee dat hierdie onselfsugtige gees ook in ons sal wees. Kom ons dink hier aan Job. Toe hy in sy slegste omstandighede vir sy vriende gebid het, Job 42, en ook selfgenesing, het hy ook selfgenesing ontvang vir al sy dinge. Dis belangrik om vir ander te bid, soos wat Jesus hier gebid het. Punt 10 sê, die verhaal van die man wat op die gelowige wat op die bootreis was. En terwyl hy die boot gereis het, het daar 'n geweldige storm op die see gekom. 'n Geweldige storm. Hulle het al van die goed oorboord gegooi van die vrag wat hulle gehad het, om hulle te help dat hulle nie vergaan in hierdie storm nie. En op hierdie boot was daar 'n gelowige man, amper soos Jonas se storie. En die van die matroos het na die kaptein toe gekom en gesê, hoorie, kan ons nie daai man vra om net vir ons 'n gebed te doen nie? En die kaptein het teen sy wil, het hy gesê, okay, laat die man maar kom. En hulle het die man gaan haal uit sy kajuit, en hulle het hom bo op die dek gebring. En hy het hulle so gekyk in hierdie storm, die water wat oor die boot slaan, en hy het gesê, maar ons moet almal hande vat, en saam bid. En hulle het almal hande gevat in 'n kring, en hulle het op hierdie boot gestaan met die storm en die water wat oor die boot slaan, en alles, en hierdie man het begin bid. En sy eerste sinnetjie wat hy gebid is, het hy gebid, het gesê, Vader, U ken ons ou se Sunny, as sy kry so swaar, Here, daar waar sy in die bed lê, op haar rug, en daar is nie mense wat haar besoek wat by haar kom nie. Ag Here, ek bid vir ou se Sunny, dat U tog by haar sal wees, dat U tog haar sal help. En die kaptein het so met sy oë toegestaan in hierdie storm en gedink, maar waaroor bid hierdie manne oor mense wat glad nie is op hierdie boot nie? Mense wat myle ver is, wat hulle nie eens ken nie. En hy redeneer so by homself, en hierdie ou begin bid, hy sê, Vader, ek wil net vir hom Fanny bid. Om Fanny het sy been verloor 2 weke terug. Here, dit moet 'n groot aanpassing vir hierdie man wees, hierdie been wat hy verloor het. Ag Here, wil U nie asseblief by hom wees en hom help? Iemand stuur hom om te ondersteun in hierdie tyd. En die kaptein raak ongelukkig oor hierdie gebed van hierdie man. En ek dink, hy gaan nog, as die manne nog een keer dit gaan bid, dan gaan hy hom stil maak, want hulle is beter af sonder sy gebed, want hy bid nie vir hulle nie. En hy bid die 3de keer, bid hy. En hy sê, Vader, ek bid vir ou Elsie. Ag Here, U weet waar sy moet gaan. Sy het 'n man verloor. So weer terug. Ag Here, sy het U so nodig, want U is haar maker en U is haar man. Ondersteun haar in hierdie tyd. Geef vir haar krag. En die kaptein dink, nee, nou is dit klaar. Hierdie storie is nou einde. Hy gaan nie dit verder toelaat nie. En hy maak sy oë oop en hy wil vir hierdie man praat en hy kyk so rondom hom. En hy sien, maar daar is nie 'n storm nie, die storm het gaan lê. Die boot ry lekker rustig op die water. Ek vertel hierdie verhaal is 'n ware verhaal wat gebeur het. Daar's 'n hele paar sulke verhale van George Miller wat in die mis gery het en die kaptein vir hom gesê het, nee. Daar's 'n manier hoe ons by hierdie plek gaan kom. Hy sê nee, my God reël nie 'n ding en dan kan ek nie daar wees nie. Ek moet daar wees en môre daar wees en ek moet môre daar preek. En die kaptein sê vir hom, maar daar's 'n manier nie. As hierdie mis nie opklaar nie, bly ons hier lê. Ons gaan nêrens heen nie. En hy staan daar en hy begin bid. En die kaptein kom staan ook daar by hom en hy wil bid. Hy sê nee, moenie by my kom staan nie, jou ongelowige, want jy glo nie. En hy bid. Hy sê, Here, laat hierdie mis verdwyn. Ieder afspraak met daai mense. En soos wat hy bid, so verdwyn die mis. Halleluja. En die kaptein. Daar's baie sulke verhale met suster. Maar kan jy dit verstaan vanmôre? Dis wat gebed doen. Gebed, hierdie was die grootste gebed, glo ek. In daardie oomblikke wat daar nog ooit, niemand op hierdie aarde het nog ooit hierdie gebed gebid nie. Ons kan na Abraham kyk, na Moses, na al die profete, niemand het nog ooit gebid. Vader, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle het allerhande ander goed gebid, maar nooit hierdie
woorde nie. Wonderlik om dit te dink. God kom en hy leer vir ons hier 'n gebed, een sinnetjie, maar hierdie sinnetjie sluit die hele wêreld op. Dan word niemand uitgesluit nie. Ons vanmôre hier in Jagersbos, hulle wat in die kombuis werk, hulle wat hierna hier gaan kom sit, dit sluit almal van hulle in vanmôre. Kan jy dit verstaan? Dit is wonderlik om dit te besef. Net hierdie woorde. En dat hierdie woorde nie 2000 jaar terug opgehou bid is nie, maar dat Christus nog steeds nou in hierdie oomblik dit vir jou en my bid. Dink daaraan. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Partykeer, as 'n mens iets doen, dan doen jy dit onbewustelik. Het jy dit al agtergekom? En agterna dan dink jy, "Jene, hoekom het ek dit nou gesê?" En dan wonder jy, "Hoekom het ek dit nou gesê?" Jene, ek kom my tong afbyt. Het jy dit al gedink? My tong afbyt. Dan kom hy gebed. Vader, vergeef hom, want hy het nie geweet wat hy doen nie. Agterna, dan tref dit jou ewe skielik. Maar weet jy wat, is daai weerkant van daai woorde. Vader, vergeef hom, want hy weet nie wat hy gedoen het nie. En dan kom hy weerklank van daai gebed, en daai gebed sê, "Maar Japie, jy het eintlik geweet. Jy moet jou tong in toom hou. Jy moet versigtig wees voor jy praat." Kan jy dit verstaan vanmôre? En dan kan ek saam met die Here roep en sê, "Dis nie heeltemal waar nie, Here, ek het geweet. Ek is jammer, vergewe my." Kom ons bid. Kom ons kyk net gewaar en ons afsluit. Prys die Here, Moses en Abraham. Prys God. Ek glo die verlosser, ons verlosser, het gekyk na sy vyande wat daar gestaan het. Dink daar. En die Here het na een goeie ding gesoek onder hulle, wat hy kon gebruik as 'n aanknopingspunt, bladsy 8 bo, as 'n aanknopingspunt na die Vader. Dink daaraan. Die Here kyk na hulle almal. Hy weet hulle harte, hulle vermoor hom, hulle haat hom, hulle sê, "Kom af van die kruis af as jy die seun van God is." Hulle spot hom, hulle doen al hierdie goed terwyl hulle daar staan. En die Here kyk hulle almal so deur en hy soek iets goeds in elkeen van hulle, maar hy kry niks. En daarom het hy hierdie woorde, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat om te doen nie. As ek en jy na die wêreld daar buite kyk, veral in ons vervolgingstyd, of mense wat sleg praat vir jou, wat ook al, en ons kyk hulle deur en ons kan niks goeds in hulle vind nie, in steede van ander goed te sê, dat ons hierdie gebed bid, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ons moet dit met trane bid. Kan jy dit verstaan vanmôre? O, Here. Kyk, as ons by hierdie goed uitkom, dan gaan ons nou by dieper en dieper en dieper gaan. Ek wil vir die weer vir u sê, as daar 'n oomblik was wat die Here kon opgehou bid het, dink daar, was dit hierdie oomblik. Toe hulle hom so spykers deur hom kap, hy is onskuldig, hy het niemand kwaad gedoen nie. En hulle kruisig hom, hulle gooi daai kruis en hy gat af, en hy ruk al sy ligamente stukken. Is dit die tyd wat die Here moes opgehou bid. Ek dink nie so nie. Ek sou onmiddellik opgebou bid. As ek nog in daai tyd, na die doringkroon en na die houe en al daai, as ek na daai tyd, sal ek liever sê, en ek is onskuldig. O Here, ek sal definitief nie op hy kruis vir hulle opgebid het. Maar kyk net hoe groot is God. God gaan baie dieper as wat ek en hy as 'n mens is. Met verwyte en al hierdie goeders. En hy soek nog iets in hulle. Iets goeds wat hy nog kan vind in hulle. Al is hulle nie gered nie. Hy kry niks. Dan bid hy nog steeds, Vader, vergeef hulle. En dit is wat God van jou en my as gelowiges verwag. Maak nie saak wie ons skade aandoen, wat hulle aan ons doen nie, moet ons gebed hierdie gebed van Jesus wees. En hy gaan ons hierdie hele gebed leer. Die 7 woorde wat hy op die sinne wat hy op die kruis gesê het. By die einde, glo ek, ons sal die beste bidders en stilbaai wees, wat stilbaai nog ooit gehad. Glo my, as ons net elke gebed kan deurweg, prys die naam. Kom ons maak gou klaar hier sê. Hy kon gebruik, niks in liggings nie. Ons net vir die kyk. Ons het al hierdie al bespreek, kerk lees. En ons lees daar, bladsy, kan jy die bladsy sien, punt 16. Of weet jy wat? Kom ons sluit af met dit, en dan kan jy die res. Kom ons sluit af met Petrus.
Dink daaraan. Al die Jode is voor die kruis, almal wat hom gekruisig het. Jesus vaar op hemel toe, hy sê vir die disippels gaan wag in die bokamer, hulle gaan wag in die bokamer. Hierdie gebed weergalm nog altyd, Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. En toe Petrus daar bo staan en daai klomp Jode staan daaronder. En hy begin vir hulle preek. Kan jy onthou? En 3000 van hulle gee hulle harte vir die Here. Daai 3000 Jode was die Jode wat Christus gekruisig het, want Petrus het vir hulle gesê, julle het die Here Jesus verhoor. Dit was daai 3000. Ek wil vanmôre vir julle sê, as dit nie vir daai woorde was wat Jesus gebid het op die kruis, sou daai Jode nooit tot die kerk kon gekom het. Want Christus het hulle op die kruis klaar vergewe, soos wat hulle daar gestaan het. Dit het nie teen hulle gestaan daai môre toe Petrus begin en hy preek vir hulle nie. Want anders sou hy eers vir hulle moet sê, julle moet bely teenoor Jesus aan dit wat julle vir hom gedoen het. Maar hy sê hierdie woorde: as julle glo, laat julle doop in die naam van Jesus Christus. In erkenning van dit wat hy op die kruis gesê het, Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. In erkenning van alles wat die Here op die kruis gesê het, kan nie dit verstaan, moes hulle gedoop word. Hulle moes elke woord wat daar op daai kruis gesê is, moes hulle erken voor hulle gedoop kan word. Want dis eintlik hoekom hulle gedoop word, om te erken dat Christus die seun van God was. En hoekom net in die seun van God? Want ons het al miskien daaroor gepraat, maar ek dink dit is belangrik om vanmôre te weet. Jesus sê, ons moet die hele wêreld ingaan en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Maar hoekom met die Jode wat daar staan, net in die naam van Jesus Christus gedoop word? Daar's kerke wat gestig is, Jesus ouens, wat glo dat ons net in die naam van Jesus. Dit was net vir die Jode. Daar was nog geen heiden. Daar was nog geen Paulus wat vir die heidene gaan preek het. Jy kan nie dit verstaan vanmôre. So Petrus het vir hulle gesê, julle ken die Vader, want julle het groot geword met hom. Hulle was Jode. Julle ken die Heilige Gees, want julle onthou hom. Van die Rooi See af was hy die wolkkolom en die vuurkolom. Dit was die Heilige Gees. So julle ken die Vader en julle ken die Heilige Gees, maar julle erken Christus nie. En daarom moet julle in die naam van Christus Jesus alleen gedoop word. Ek en nie, as 'n heiden, ons het nie een van die drie geken nie. Ons moet in Vader, Seun en Heilige Gees se naam gedoop word. Verstaan jy dit? Dis 'n goeie revelation ook in hierdie woorde van Christus van die kruis af. John Hyde, ek ken dit al wat sy 11 kry. John Hyde, die het seker al van sy boeke gelees of so. Ek wil net 'n deeltjie van die boek vir u vertel vanmôre. Hy het besluit geneem in sy lewe. Hy was dalk in soek by inkomste soos wat ons by is vanmôre. Het hy besluit geneem. En hierdie besluit was dat hy vir elke dag van sy lewe gaan bid vir siel. Dat die Here siel op sy pad sal stuur, dat hy daai siel sal help om tot by die Here uit te kom. Elke dag van sy lewe het hy gebid vir siel. En toe hy sien, maar die Here gee hom elke dag 'n siel. En elke dag lei hy 'n siel na die Here toe. Jy begin hy bid vir 2 siele 'n dag. Sê Here, ek bid nou vir 2 siele 'n dag. Prys die Here. En die Here, toe hy sien, maar die Here gee hom 2 siele 'n dag. Toe gaan hy na 4 siele toe. En so, jy kan sy hele dokumente, sy biografie gaan lees. Dis baie oor John Hyde. En hy kom op 'n dag en hy wil water by mense kry. Hy het so beweeg uit tussen al die valletjies en dorpies en oral. Hy het net siele vir die Here gebed met John Hyde. En hy kom by hierdie plaas. En terwyl hy by hierdie plaas is, vra hy of hy water kan skep daar by die plaas. En hy kyk so rond en hy tel vinnig al die mense wat daar is en hy gaan skep water daarby. Hulle sê, ja, jy kry jy water en so en hy skep die water. Terwyl hy die water skep, toe bid hy in die gebed. Hy sê, Here, geef my 10 siele vandag. En hy gaan in om dankie te sê vir die water. En hy sal nie glo nie. Hy lei 9 van hulle. Hy kyk so en hy dink, maar waar is die 10 nie? Hy het vir 10 siele gebid na die Here toe. Hy lei daai 9 siele na die Here toe. En toe hy nou klaar is, dat hy nou dink, ja, maar hoe moet hy dan nou hierdie, waar is hierdie 1 siel? Toe kom die neefie, hy het iets gaan haal buitekant. Toe kom hy ingehardloop in die gebouwe, of in die huise. En hy draai so na hom toe, hy sê, jy is die 10de een. En hy lei hom op na die Here. Kan jy dit verstaan? As dit jou en my gebed is, oral waar ons gaan, Here, geef my siel vandag. Lei iemand op my pad, 'n siel, wat ek na die Here toe kan lei. Soos wat John Hyde gemaak het. En dit meer maak en meer maak en meer maak.
Ek weet nie hoeveel duisend mense het deur John Hyde tot bekering gekom. Deur daai gebedjie van hom. Ek glo hy het gebid. Vader vergeef hulle, want hulle het nie geweet wat hulle doen nie. Maar dankie dat hy my op 'n pad gestuur het. Want nou kan ek hulle help om te leer wat hulle moet doen. En jy verstaan van môre. Wonderlik, die gebed van Jesus trek baie ver. Hier moet weer, ek dink daaraan, hulle sê dat sy bloed doen op ons en ons kinders kom. Dis 'n verskriklike ding wat hulle gebid het. En tog sê die Here Jesus, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle sê nie. Hulle weet nie wat hulle doen. Hulle weet nie dat daar Hitler gaan kom nie. Hulle weet nie dat oor 70 jaar, 40 jaar in Jesus se tyd omtrent, dat die hele tempel tot op die grond afgeslaan kom, of dat daar nie stene besteen is nie. Ek dink daaraan, Jesus het al hierdie goed geweet, né? Kan ek nie vandag hierdie woorde uitroep, bladsy 12, uitroep, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ons was daar alweer verby. Ek wil nie nog hierdie storie vertel, oor die koers, oor die, wat was dit? Die waarheidskommissie, kan jy onthou? Was daar ons baie mense, hulle was maar so op TV aan mekaar, en dan wys hierdie ou kom en hy belei dit, en daai en belei dit, en so. Daar was een spesifieke geval, waar 'n swart vrou se seun vermoor is, deur 'n blanke, wat hom in die kar gesit het, en die kar in die brand gesteek het met hom agterin, en so iets, ek weet nie of jy dit kan onthou nie. Maar hulle het uitgevind is hierdie man, want hy toe dit nou kom belei op die waarheidskommissie. Nou onthou, dis nou vergifnistyd. En Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle gedoen het nie. En hierdie man staan daar aan die beskuldige bank. En hierdie swart vrou, na die alles nou oor hom gesê is, draai die hof na haar toe en sê vir haar, wat is die vonnis wat jy wil hê met oor hierdie man kom? Ek dink aan vandag se tyd. Vandag se tyd is dit net so, maar as jy net iets skeef sê, het jy moeilikheid. Jy's 'n rasis. Maar dink ek aan hierdie swart vrou vanmôre. En sy het 'n ander klomp swart vrouens die saamdag gedring met haar gesit het. En hierdie swart vrou staan op. En sy sê, my begeerte vanmôre is edelagbare. Dat hierdie man wat my seun se lewe geneem het, dat hy my seun se plek sal inneem. En dat hy net soveel sal omgee vir my as wat my seun vir my omgegee het. Dat hy net soveel vir my sal doen as wat my seun vir my gedoen het. Dat hy net so lief vir my sal wees soos wat my seun lief was vir my. En is doodstil in die hof. En hier begin hierdie swart vroutjies wat sy saamgebring het. En hulle sing Amazing Grace. En hierdie woorde, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Is die woorde wat sy met hierdie man spreek. Maar sy gaan verder en sy sê, nou word jy my seun. Jesus gaan verder en hy sê, die hele wêreld het ek gekoop en betaal vir. Julle is nou almal my broers en my susters en die Vader se seuns en dogters. As julle dit net wil besef, en daarvoor het ek my kerk daar gestel. Want my kerk is veronderstel om dit vir almal in die wêreld te vertel. En dis die verantwoordelikheid wat ek en u vanmôre het vir broers en susters. Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. In die binnekamer te gaan staan en te bid vir stilbaai. En hierdie ouens wat so geletter is en godsdienstig is, en vir hulle bid, Vader vergeef hulle. Die Fariseërs, dit was Jesus se gebed oor die kerk van daai dag, die godsdienstige kerk, broer en suster, was dit Jesus se gebed. Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Dit moet jou en my gebed wees, oor die godsdienstiges, oor die armes, oor almal in hierdie wêreld vanmôre. En glo my, wanneer ons hierdie gebed gaan begin bid, dis wanneer die Here ons gaan begin gebruik, juis om dit te verander wat ons voorbid. Dis hoe die Here werk. As jy bid vir sending werk, jy kan maar weet, God gaan jou stuur. Hy gaan die sendeling doen. Want hy sê daai gebed, daai passie in jou hart voor die tyd. En daarna, dan bring jy jou by dit. Jy verstaan dit vanmôre nie. Prys die Here.
Kom ons sluit met die laaste af op die laaste bladsy. En ek wil hier moet almal opstaan. Ek kan my boekie in die hand hou, ek sal saam met my eie boekie. Ek het net daar in die boekie neergesit. Ons het die getuigenis aan ons op. Getuigenis? Ja. Maar uiteindelik ook na getuigenis wil lewe en toe kom ek af die Bybel is baie erg vandag. En ons mis alles, maar hy is lekker besig met my. En ek wil getuig oor die bloed van Jesus, waar God my skuldig gehou aan goeders wat ek gedoen het in besigheid, waar mense dink is baie klein, maar ek dra groot repercussions. Ek het 'n werkie gekry om 'n reiling op te sit vir handdoeke, as dit nat is. En die brackets wat ek gekoop het, was gebreek, en ek het Woestyns gekoop. En ek het geweet daarvan, maar eers nadat ek alles in mekaar gesit het. En toen heb ik die story gekeken, want het is in die muur vast, en het is vastgegom en vastgeskroef en alles, was het lijkt om het af te halen. En ik denk, ach, oké, het was net handdoeken. En toen die Here my aangeklapt daaroor. Maar uiteindelijk een grote plan gehad is net dit. En wat gebeur is, in die 10 gebooie is dit steel. Ja. En ek is skuldig aan. En ek het gedood as gevolg van het uit my erfdeel ontneem. En ek het op my aangesig neergeval, ek was in sak en as, ek was alles van, want jy beleef 'n stukkie van die dood. Want dis wat hy wil hê moet agterkom. Ja. En nadat dit voel, jy is ontneem, jy het die grootste geskenk wat jy kan kry in die wêreld, daar is nie nog so 'n geskenk. Het is jy dood, en daar is nie meer hoop nie. Daar was niks vir jou siel, jy is die alleenste mens op aarde. Dit is want jy connectie met God is weg. Ja. En ewe skielik kom die gedagte en die bloed van Jesus en hy maak jy weer oor. En daar is jy weer terug in die koninkryk. En dis wat het is, dis wat het beteken. Dit is. Want so'n klein dingetjie wat die meeste mense uit gewoonheid doen, maak ons dood. En die meeste mense is nie daarvoor bewus nie, want hulle het nie gewete is nie. Gelukkig het die Here vir my nou 'n gewete gegee. Baie dankie. Verbonden. Wonderlik. Oei, ek het die hele sak vol getuienisse wat ek al lank al verbang was om te sê, jy het my gered van die vrees, want ek is nou baie bang vir die Here as die mense. So van nou af sal daar baie, hy bederf my dagelijks. So nou, mag ons seker baie gereeld hê. Nou wil ek later. Later. Ok, kom ons kyk op die laaste bladsy. Daar in die middel, waar die swart begin, ek wil hê dat jy aan die miljoene in Suid-Afrika dink in hierdie oomblik. Dis regtig, ek wil graag hê dat ons baie ernstig daarna moet kyk. Bladsy 15. Daar waar die swart is wat onderstreep is, daar staan so aan die regterkant. Ek wil hê dat u aan die miljoene in Suid-Afrika dink in hierdie oomblik. Het u dit, nee? Ek wil hê dit moet u in die gedagte oproep. Sien al die misdaad, sien al die strate vol mense, waarvan baie kinders is wat verslaaf is, sien al die wat niks met die godheid te doen wil hê nie. Volg manne en vroue na hulle huise toe in die gedagte, en laat dit die gebed wees vanmôre. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. As ek almal kan kry om hierdie gebed te bid, sal hierdie boodskap nie vandag vrugteloos wees nie. Amen. Geliefdes, ek sien hoop vir hierdie dorp van ons. Halleluja. Ek sien hoop vir die Weskaap en ek sien hoop vir Suid-Afrika. Ek sien hoop vir die wêreld. Halleluja. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Hierdie is 'n baie sterk argument in hulle guns, geliefdes, want hulle is meer onkundig as wat ek en u was. Hulle weet minder van die boosheid van sonde en minder van die hoop op 'n ewige lewe as wat ons doen. As ons net hierdie petisie kan opstuur na God toe, laat ons gebede opgaan na God toe, geliefdes, met krag, terwyl Jesus van sy glorieryke troon af saam sal bid. Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. En dan kyk vanmôre hier onder ons, is daar nie dalk een wat vandag hier wil uitroep, Here, dink aan my,
Soos die dief toe hy hierdie woorde hoor van die Here Jesus nie. Het dit hom laat uitroep. Here, dink aan my. Ek dink aan almal wat hier na kyk hier voor, Vader vergeef hulle, my dink ek het hy so kan gesluit. Maar hy roep hierdie woorde uit. Here, dink aan my. Wat van my? En die Here sê, net omdat jy gevra het, ek aan jou dink. Vandag nog sal jy saam met die paradys wees. Is dit nie wonderlik? Om net te besef volgens nie. Wat het die Here vir jou en my gedoen, broer en suster? Hy het ons vryheid gegee. Hy het ons in liefde gegee. Hy het ons alles gegee wat ons nodig het. Die vrede, die blydskap, hy het alles in Christus vir ons gegee. En die minste wat ek en jy kan gee vanmôre, is die woord van die Here aan hulle wat daar buite is. Wat ons nou gelees het. Wat dwaal, wat nie besef, wat nie eens weet van sonde nie. En al hierdie goeders nie. Om vir hulle te bid en te sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Laat dit ons woorde wees van hier af, broer en suster, ek vra jy mooi, in die binnekamer. Laat dit ook die eerste woorde wees, Vader, vergeef hulle. En dan begin jy vir hulle bid, aan wie die Heilige Gees vir jy kom wys. En dat die Here hulle kan help. Dat die Here die land wil help. Kom ons sluit dit ons oor, Vader die hemel. Ek sien toe die disippels bo in die binnekamer, in die bokkamer was, met die dag van Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees, was hulle 10 dae saam daar in gebed. En die skrif sê daar, toe hulle eendragtig saam in 'n eenheid roep na U toe. Toe kom die uitstorting van die Heilige Gees. U werk deur eenheid. Eendragtigheid. Ek bid vir hierdie liggaam vanmôre dat daar 'n eenheid onder ons sal kom, sodat U Gees ook so sal manifesteer. Here, ek voel vanmôre hierdie woorde van Vader, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hierdie gebed wat U gebid het op die kruis, Here, bring 'n eenheid onder ons. Want hierdie woorde gaan ons gebed wees van nou af. Dis waarmee ons gebede gaan begin. Is eerste te bid vir almal wat hier vergifnis nodig het. Want hulle kan nie vir hulle self bid. En as ons dit gaan doen, Vader, dan gaan ons een wees met U en U gebed. En dan kan die Heilige Gees net soos op Pinksterdag ook hier by ons manifesteer. Dis my gebed vanmôre, Vader. Dan saam met ons huis toe. Ek bid 'n seëning af op elke een wat hier was vanmôre, Here. Dat hierdie woord lewendig in hulle harte sal wees. En dat hierdie lewendige woord oorgedra sal word al buite van hart tot hart. Dis ons gebed in die naam van Jesus. Amen. Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God,
is comfort in life's darkest hour. There is light and life, there is help and power in the Spirit, in the Spirit.